julle. My naam is Katrein, soos julle albei weet. Verlede week het ons welkom by vandag se video. Nee. Dis daai was slim. Okay. Welkom by vandag se video. So vandag, soos julle gevra het, gaan ek wys wat 'n bietjie my handsak is. Ek is self nie seker nie, so dit gaan interessant wees om te sien wat daar uitpop. Verlede week was die Q&A of leer my ken video. As jy daai bus gemis het, kan jy net kyk, die link is hier onder in die description. Kom ons begin. Ek kan nie onthou wie gevra het vir hierdie video nie, maar dankie vir die idee. So hierdie is my handsak. Dit is die shopper bag van Tas. Ja, dit is handgemaakte leerprodukte hier in Suid-Afrika. Kom ons begin. Ok, heel eerste en belangrikste. My foon. Ok, hier is een beetje min, maar dit is skoon alcohol. Wat ek manne is. Nie vir drink nie. Tissues, lekker woolies, bubblegum, vir alle koffie. Boek, ek lees nou Becoming van Michelle Obama. Baie goed, ek lees net alle rikkie hier aan. En dis net ek sukkel nie, ek vergeet net partykeer dat ek actually nou 'n boek lees. Maar hy is nou in my handsak, so hy is by my. Maar ek het altyd 'n boek by my, want ook het jy 'n meeting en iemand is laat. Dis basically dit. Dan het ek 'n klein notaboekie en 'n groot notaboekie. Twee verskillende goed hierdie. Die klein notaboekie is vir klein random notas. So hierso was nou goedjies wat my ouers en my skoonouers moes bring vir Silje se verjaarsdag. Notas van 'n meeting, 'n to-do lysie, is so. Ek's produktief, nê? En dan die groot notaboekie is soos meer belangrike. Serieuse meeting gewees met Jana. Hallo Jana. Hierso is my toesprake, maar kan jy dit vir julle wys nie. Dit is nie eintlik 'n stelsel nie, maar daar is 'n stelsel. Okay, volgende is 'n Keat recycle sakkie van Woolies. Ek het altyd van hulle herbruikbare winkelsakke in my kar. En hierdie is nogal cute, hy vou baie klein op. Ja, ek en Sleep probeer baie meer groen gaan. Ons het ook 'n grijswater systeem hier by die huis. Ons het nou begin om soos 'n neemte Bokashi bin, dink ek. Maar dit is soos 'n emmer hier in die kombuis en dan gooi jy so skille en koffiemoer en sulke goed, alles wat kan afbreek, gooi daarin. En dan breek dit af en dan kan dit eventually in die kompos oopgaan. Ons probeer baie groen gaan. Ek sit hier met 'n dilemma, want nou gebruik ek nie winkelsakke nie. So nou het ek niks in my poepscooper, nie vir my poepscooper nie. Ons honde se poepscooper nie. Maar toe maar, dit is 'n first world problem. Volgende, okay, is 'n haarborsel. Ek het ander verskriklike krulhare, dat ek nooit meer gekam nie, want as jy krulhare kam, dan raak dit eksponensieel groter. Maar nou dat ek my Brazilian het, kam ek my hare. Ek het altyd snacks, en met snacks bedoel ek neute. Hierdie is vars neute, maar ek het al 'n sakkie neute in 'n ander handsak ontdek wat suspiciously oud was. Hierdie is nogal cute. Dit het ek in Dublin gekry of gekoop en ek sit ekstra knippies in en 'n ekstra haarretjie. Dit is nogal, ek dink 'n vriendin het my gekoop, so sentimentele waarde. 'N Pen vir al my notaboekies. Volgende is 'n eyebrow brush en hierdie is van my vriendin Tash Pops se make-up borsel reeks. Groot eyebrows of wille eyebrows is in, so moenie jou wenkbrauw plik nie. Ek sou aanbeveel mens kam dit. En myne is nogal lank, so wat hulle doen is hierdie loop van die dag dan sak dit actually. Kam dit soms 'n bietjie deur die dag. En dan volgende is Benadu. Hoofpyn. Ek is nogals geneig tot hoofpynne, so ek het my altyd benadeel of iets by my. Volgende is Evian facial spray. Moisturize, refreshes and tones. So partykeer hoop ek net dit fix alles, van my stres tot my moegheid tot emotional baggage. Maar dit doen nie, maar dit refresh jou vel. Veral in die somer is dit lekker en as ek dit aanspyn dan staan sy ook altyd nader want hy se ook. Karsletel. Hierdie het ek gekoop in Marokko. Hamza, Hand of Fatima. Ek dink dit is soos good luck of so iets. Huisletel en remote. Hanneroom, obviously, for obvious reasons. Beersie, dit is suspiciously lig. Dit is 'n rooi mond geweest. Okay, hierdie
is lekker, want ek gebruik verskillende handsakke, so dan gooi ek net alles oor en hierdie het al die belangrike goed in. En dit sê, in case of emergency, put mascara on yourself before helping others. Ok, hier binnen is hand sanitizer, as die alcohol nie die job doen. Dan lipstiffie, hierdie is my favorite kleur, dit is Dior. Dior Addict 420 Underground. Maar dit is net soos een neutrale lipkleur. Een Armani cover stick vir die donker kringe. Hierso is een nail file. Klein compact mirror. Ok, en hierdie is soos my most prized possession in my handsak. Dit is Elizabeth Arden's 8-hour cream, maar in een pootjie vorm. So hierdie krijg net op die liggawe. Die basie wat ek ook gebruik elke dag. Dit kan jy soos by die winkel koop. Gebruik my lippe, cuticles. Sat my bykie op die wenk, ach nie die wenkbrauw, die wangbene. Vir een natural glow. Dit werk soos bom, vir amper enig iets. Nog een lipstiffie, hierdie is Chanel. Hy het nie een naam nie. So bykie rooier, miskien is die ander ene. Of perser, I guess. Dit is die wildste wat ek ooit dra, in termen van lipkleur. Nog een nail file. Virals. Stress. Ek stress vir alles. As ek moet praat, soos met koffie met Katrein, of as ek by school moet praat, dan sal ek altyd 'n viral vat vir die tyd. So as jy volgende koffie met Katrein of 'n skoolprojekkie bywoon, dan weet jy. Ek is nie net van natuurlik so gemaklik hier. Dis dankse drugs. Jacks. Jacks. Nee, virals vir die stress. So, nou is my handsak leeg. En dan moet ek alles terugpak. Dit was dit, ek weet nie of dit enigszins interessant was nie, of dalk het jy iets geleer van my, dalk nie. Ja, as daar iets interessant is wat jy in jou handsak het, soos ek met my neete of ek met my eyebrow brush, comment hieronder, so dat ek weet wat, ja, heel interessant het in jou handsak. So, volgende week, se video is make-up video, so, klik like, subscribe, al die dinge, jy kan doen wat jy wil, tja dewe, maak rooi aan jy doen daai, en dan sien ek jy volgende week. Thank you.